Welkom almal, welkom vanaand na ons Afrikaanse webinar. Dit is so lekker om een week Afrikaans te doen en een week Engels. Laat ek net gou-gou my screen share hierso met julle. Maak asseblief seker dat julle julleself mute en aan die einde van die webinar is julle meer as welkom om vrae te vra. Asseblief, as julle enige vrae het, skryf dit neer en ons antwoord ons alles op die einde van die live. So maak seker dat julle julleself mute. Okay. Dis hy. So julle kan nou my Dis hy. Dankie, Naiken. Dankie. Sien, as ek dit gou daar doen. Dis hy, dis hy. Welkom julle. Welkom by die Legacy Builder program. Ons is regtig lekker om vanaand om vir jou hier te hê. As jy nuut is hierso, kom ek stel my self voor aan jou. My naam is Alana. Ek bly in die Kaap. Ek het met hierdie besigheid in November 2023 begin. Ek is 'n single ma. Ek het twee wonderlike kinders. Hulle is baie klein hierso, maar hulle is nou al baie oud. My dogter se verjaarsdag vandag. Sy het 17 geword vandag. En ek het so, ja, 28 maande terug het ek vir 'n manier gesoek om ekstra geld te maak. Ek was moeg gewerk geweest. Ek het in die korporatiewe wêreld gewerk meeste van my lewe vir oor die 20 jaar. Dit het maar sukkel sukkel gegaan. Ek het nooit genoeg geld gehad nie. Ek het maar regtig van paycheck tot paycheck gelewe en daar was dae wat ek nie geweet het betaal ek my rent nie of hou ek 'n bietjie geld vir kos nie. So dit was my realiteit geweest en ek het een aand gescroll lekker op TikTok, soos ek altyd gedoen het, vir 'n paar uur om net te vergeet van al my probleme. En ek het op hierdie wildvreemde vrou afgekom van Amerika en sy het my voorgestel aan die Legacy Builder program en ek het hesitantly begin en ek het julle wat het met my heeltemal my lewe verander. Ons is oor die 7.500 Suid-Afrikaners wat hierdie doen. Ek het 1 miljoen rand in net 20 maande gemaak. Ek sê nie hierdie om te brag nie, ek wil net vir jou sê ek was regtig net 'n ma wat altyd gesukkel het, wat net 'n bietjie ekstra geld wou gemaak het. En nou het hierdie besigheid my hele lewe verander en ons is al 7.500 Suid-Afrikaners wat hierdie doen. So baie baie welkom vanaand. Right, kom ons begin met wat is die Legacy Builder program? Dit is 'n program waar jy 'n nalatenskap vir jou familie kan bou, okay? Dit is presies waaroor die naam gaan. En vir wie is hierdie program? Wie is hierdie geleentheid vir? Nommer 1, dit is vir besige families. Ons weet almal families is besig, right? Ma en pa werk, die kinders is die hele dag by die skool en of is by aftercare, so hierdie is vir besige families wat net daai ekstra bietjie inkomste nodig het. Of single stay at home moms wat by die huis bly. Dit is vir mense wat gereed is vir aftree of mense wat toegekom het, o hel, ons het nooit genoeg gespaar nie. Daar is nie geld om te spaar nie. Ons weet hoe dit werk, né? Of is vir besige professionele mense wat die hele dag werk en hulle tyd mors vir geld. Right? En is vir enige iemand wat reg is om hulle bestaande besigheid te groei as hulle wil en 'n ekstra inkomste te genereer. OK. Nou my vraag aan jou vanaand is, wat dink jy moet jy doen om meer geld te maak elke aand, elke maand? Wat dink jy moet jy doen? Ek het altyd gedink, wel, ek gaan vir my ander werk moet kry, of my ekstra werk moet kry. Ek gaan vir my iets aan die kant moet kry, want maar ek het nooit tyd gehad. So wat is jou hoekom? Hoekom dink jy wil jy meer geld maak elke maand? Mense sê, hulle dink hulle moet meer ure werk, hulle moet oral wees op sosiale media as hulle iets aanlyn wil doen. Hulle moet alles op hulle eie uitwerk of hulle moet 'n tweede werk kry. Maar wat is dit as jy dit nie meer hoef te doen nie? Wat as jy 'n stelsel het wat beter werk vir jou? Maar voor ons daaroor gaan praat, kom ek deel net 'n paar statistieke met jou oor wat letterlik aangaan hier in Suid-Afrika. Volgens die Quarter Labour Force Survey het 291 000 mense hulle werke verloor in die eerste 3 maande van verlede jaar, van 2025. Okay? Dis 32.9% mense wat werkloos is in Suid-Afrika. En dit is hoe dit gestyg het, want tussen 2023 en 2024 het 74 000 mense hulle werk verloor. En dan kan jy sien dit raak net nie beter nie, dit raak letterlik net erger. Okay? En mense weet nie meer vandag as hulle by die werk instap, as hulle vandag vanmiddag gaan uitstap of hulle letterlik 'n werk gaan hê nie. Dit is die realiteit van vandag se mense. Nie net in Suid-Afrika nie, maar ons weet dit gaan baie baie erg in Suid-Afrika so. Okay? Die werkloosheidssyfer in Suid-Afrika is 32,9%. Okay? En hoekom het familie finansies nodig? As hulle nie finansies het nie, het hulle beperkte toegang tot geleenthede. Okay, byvoorbeeld kinders se sport ensovoorts. Daar's emosionele spanning in huishouding. Ons weet dit veroorsaak baie emosionele spanning. Daar's 'n gebrek aan ouerlike teenwoordigheid, want ma's en pa's werk, kinders is by aftercare en dit is net 'n gejaag as almal by die huis kom in die aand. Dis kos maak en dis net vinnig huiswerk doen en is dit in die bed. So daar is letterlike gebrek aan ouerlike teenwoordigheid. Ek onthou met my kind ook, met altyd my kinders. Ek het altyd hierdie advertensies gesien waar die ma lekker sit en boeke lees vir haar kinders in die aand in die bed. Wat? Ek ken dit nie. Ek het dit probably al twee keer probeer in my lewe en ek het aan die slaap geraak. So dit is 'n realiteit. Waar het jy tyd om dit te doen? Ek dink al twee keer wat ek dit gedoen het, het ek letterlik eers aan die slaap geraak, okay? En die kinders se selfbeeld gaan af, want hulle begin glo dat armoede hulle toekoms is. Hulle begin glo dit is wat hulle moet doen. Ek onthou ook my ma-hulle, bless hulle, hulle is amazing mense, maar hulle het dit probably met my ouma en oupa ook geleer. Ek onthou van kleins af was daar altyd vir gesê, daar's nie geld nie. Ons kan nie bekostig nie. Nee, daar's nie geld vir dit nie, daar's nie geld vir dat nie. En ek het letterlik dit oorgedra aan my kinders ook. Dat ek op 'n stadium gekom het en besef het, wow, ek moet stop. Wat ek oor my praat, is gaan gebeur. So, maar dit is wat ons hoor op 'n daaglikse basis, hè? En die meeste mense werk 8 tot 10 ure per dag. Vir wat? Vir 'n salaris tussen 15 000 en 20 000 rand. So mense is oorwerk, maar hulle is underpaid. En die lewenskoste hou net aan styg. Ons almal weet dit, dit hou net nie op nie. Salarisse bly dieselfde en die lewenskoste hou net aan styg. Ek kyk nou net daar weer in die winkels. Dis crazy wat jy kry vir R300. So ek verstaan nie eers hoe mense dit elke maand maak nie. So vir families sukkel finansiëel. Maar wat as ek vandag vir jou kan sê, wat as jy in dollars kan verdien? Nou, toe ek dit gehoor het, het ek dadelik gedink, jy, ek wil dit doen. Want daai tyd toe ek begin het, was die dollar tussen 18 en 19 rand per dollar. Nou, vandag is hy volgens Google, hy is natuurlik, hy is so 'n bietjie op en af wanneer ook al, 15 rand 97 sent vir 1 dollar. En wat as jy 'n program kan volg wat vir jou stap vir stap leer hoe om te verdien aanlyn? Jy kan 'n 100 dollar, 300 dollar, 600, 900 of 1400 dollar uit 'n enkele transaksie maak. Jy het geen ervaring nodig nie. Jy het jou eie besigheid en jy is die CEO van jou eie besigheid. OK? En wat as dit 'n plan is wat werk? Want oor die 58 000 mense het dit al reeds getoets. En ek het vergeet om hierdie te update, maar daar's meer as 7.500 mense in Suid-Afrika wat hierdie doen. Ons is al amper 59 000 mense. En dis global, dis reg oor die wêreld. Wat as jy kry die plan, jy kry letterlik 'n plan en jy volg dit stap vir stap elke dag. Want dit werk. Dit werk. Ek is letterlik proof dat dit werk, okay? En wat as jy van enige plek af kan werk? Jy het net jou selfoon nodig en Wi-Fi en of jou laptop. Dis al wat jy nodig het. Jy werk waar jy wil. Jy is in beheer van jou finansies. Hoe sal dit vir jou wees? Jy werk net 2 ure 'n dag wat flexible is. Ekskuus dat ek so Engels en Afrikaans te mekaar praat. Terwyl jy bou aan jou familie. Ek dink dis wat almal van ons wil hê. Ons wil weer daai vryheid hê om te doen wat ons kan moet doen en wil doen en te bou aan ons families, want families lewe net verby mekaar. Wat as jy $100 maak, dan maak jy omtrent R1599 in een dag. Dis vir een met een transaksie. Nou sukkel ek om hierdie ding te kry. Ek gaan aan julle. Ekskuus daar. Met $300 maak jy R4797 in een dag. $600 gaan vir jou R9594 maak in een dag. $900 is amper R15,000, R14,391. En R1400 is R22,386 in een dag. Hoe sal dit jou lewe verander? Ek onthou toe ek hierdie begin het, het ek gedink, weet jy wat, as ek net 'n ekstra $300 'n maand kan maak, dan sal ek so gelukkig wees. Nou maak ek dit met een transaksie. Dis wat ons doen, dis wat ons almal doen in hierdie community. Okay? En oor die 7.500 mense in Suid-Afrika het alreeds hulle eie aanlyn besigheid gaan opstel. Dit gee jou meer vryheid, sodat jy is jou eie baas. Jy het meer tyd saam met jou familie, dis wat ons almal wil hê. Jy het meer geld want jy verdien 'n dollar inkomste en jou kwaliteit lewe gaan op. En dit net vir 2 ure 'n dag. Okay? En boonop kry jy boonop die gewone opleiding wat jy kry, het ons nog 'n community soos hierdie een wat ons maandag aande doen ons ekstra opleiding en woensdae aande soos vanaand doen ons gratis klasse vir jou kliënte. So jy bring jou kliënte en ons help jou. Okay? Dis 'n digitale familie. Ons is 'n digitale familie en ons bou saam aan ons besigheid en jy kan saam met ons bou. Want ons almal weet 'n klomp mense is baie beter as net alleen, né? 'n Mens hang uit met die regte mense. Okay, kom ek wys dit vir julle. Ons volg 'n program wat werk. Hierdie is wat besig is om te gebeur in ons community. Okay? Ons het 'n Afrikaanse community ook. Hierso sê het, ek het nou haar naam uitgevee. Sy het $8000 in Januarie gemaak. Sy sê diep dankbare hart, want dis meer as 4 maande se salaris waarvoor ek baie hard moes werk. Geen tyd gehad het om by my geliefdes te spandeer of goeie gesonde maaltye kon bekostig nie. Vandag getuig ek dat God se guns en genade groot is. Jy moet net stil raak, luister en gehoorsaam wees aan wat hy sê, nie mense nie. Neem aksie, verander ander se lewens en joune verander outomaties. Hierdie is 'n vader se resultate. $8000 is ver oor die R100,000. Karina Johnson sê sy het 155,000 gemaak in Januarie. Wow, sê sy, my beste maand nog ooit en dit in Januarie. R15,567.33 se inkomste gegenereer. Dis $9400. Kan steeds nie glo dat ek 'n tuisbly mamma hierdie tipe inkomste kan genereer nie. Ek love die feit dat ek om my kinders se skedule kan werk en steeds 'n teenwoordige mamma kan wees vir ons kinders. En die feit dat ek ander gesinne kan help op my journey is die beste bonuspunt ooit. Dankie Abba Vader vir u goedheid en guns. Ag, dit is so mooi. Mariska sê sy het 53.838 vir Januarie gemaak. In Januarie. Ek is so ongelooflik dankbaar vir die besigheid, die span en elke liewe kliënt wat hulle vertroue in my sit as hulle mentor en meer so in hulle self om die stappe te neem om hulle familie se lewe te verbeter. Dis trane van blydskap. Dankie Here vir my seëninge en my besigheid. Renet in Januarie $13,900. Die maand wat ek altyd gevrees het, word my beste maand ooit en alle eer aan Vader, want in my eie krag kon ek dit nooit regkry nie. Ek het een TikTok video gemaak wat 110,000 views gekry het en met 1755 navrae. Nog steeds besig om al daai navrae te beantwoord en uit dit het enorme inkomste gekom omdat ek net my eenvoudige storie gedeel het, 'n stukkie hoop vir mense daar buite wat nodig het om die siklus van sukkel en tekort te breek. Dis so mooi hierdie. En ons almal kan dit doen. Ons droom is om 'n weermag op te, ek dink sy het gesê op te stel. OK. Hierso sê Anne Marie, sy het haar eerste sale 9 dae na aansluiting gemaak. My eerste sale $600 binne 9 dae na aansluiting by Legacy. En dit terwyl ek nog geen video's gepos het nie, maar net ons getuienisse gedeel en vertel het. Ek is skoon blank geskrik. Dankie Vader dat U my lewe sowel as my kliënt se lewe drasties kon verander. By U, deur U, in U leer ons die kosbaarheid van vaste vertroue en geloof en wat kan gebeur as ons op U gefokus bly en glo. U is die groot ek is. Is dit nie pragtig nie? Nou toe julle, ek is verskriklik excited om vanaand vir julle voor te stel aan Gerna. Nou Gerna is amazing. Ek sê vir jou, sy is die mooiste vrou en sy het 'n ongelooflike amazing testimony en sy gaan dit deel met ons vanaand. En weet, ek vra altyd as ons speakers het wat bietjie hulle storie met ons deel, vra ek altyd vir hulle, gaan nou, jy weet, vir elkeen, wat is jou woord wat jy kan beskryf van die Legacy Builder? En sy het vir my gesê oorwinning. En wat is oorwinning? Oorwinning is sukses. Sukses met jou eerste kliënt, jou eerste inkomste, jou bewys dat jy kan. Dit is deel van die Legacy Builder program, okay? En dit is so reg, so goeie woord. Dit is groei, want jy leer vaardighede. Jy netwerk jou besigheid op 'n manier wat jy nie letterlik eers mense hoef te gaan soek nie. Dis 'n deurbraak, want daardie oomblik wanneer jy sien jou strategie werk en dinge begin beweeg met al die skills wat jy geleer het, is dit 'n absolute oorwinning. En dan vryheid. Dis wat ons almal wil hê, nê? Tyd en finansiële vryheid wat jou toelaat om jou lewe te lewe soos jy wil. En dan triomf, die gevoel van oorwinning wanneer jy konsekwent bly en volhard en self teen al die struikelblokke gaan. Dit is wat oorwinning beteken. Nou Gerna, is jy hierso, liefie? Waar is jy? Ek sien jou nie. Waar is jy? Is jy hierso? Ah, Hallo, ek is hierso. Hey, hallo Bokkie, hoe gaan dit met jou? Dat ek jou net sien. Nee, baie goed, dankie. Welkom Gerna, dit is so lekker om jou te hê vanaand. Baie baie dankie dat jy, ek weet jy het babysitters gaan kry vir vanaand. Ek waardeer dit verskriklik en dit is so lekker om jou hier te hê. Ek gaan myself nou mute en vertel ons asseblief jou storie en vertel ons wat jy gedoen het. Hoe het jy Januarie het jy verskriklike oorwinning gehad en ek dink vandat jy begin het, is elke maand net 'n oorwinning gewees vir jou en ons wil dit graag hoor by jou. Ek gaan myself mute, hoor Gerna, ons luister na jou. Okay. Ag, dankie Alana, ek waardeer dit. Dis reg, julle kan julle haar hoor want hy is my so of hy half bietjie, is julle okay? Want die klank is vir my 'n bietjie snaaks. Ons gaan hoor. Okay, ja, nee, hy's reg. Gaan maar aan. Dis hy. Perfek. Ons hoor jou. Okay. Okay, ek is bly julle kan my hoor. Dankie vir almal wat hier is en baie baie dankie Alana dat jy my genooi het. Dis 'n ongelooflike voorreg. Ek kan nou nie myself sien nie, maar ek kan vir Alana sien en ek kan die slideshow sien. So ek hoop julle kan my sien. Okay. Ek het Hou in gou aan, hou Hmm? gou aan. Kom ons hoor net of hulle jou kan Okay. sien. Kan julle vir Gerna sien? Okay, perfek. Alright, ons sien jou. Ek gaan my nou mute, ek beloof. Okay. Ek het my program gekoop in Oktober 2024. En ek was daai mamma wat bang en skepties was en ek was ongelooflik skaam geweest. Ek wou nie my gesig op kamera wys nie. So ek het nog op 'n Facebook groep het ek gesien van 'n mamma wat hierdie adverteer en ek het haar glad nie geken nie en sy was in my dorp gewees. En toe het ek gesien maar iemand wat ek ken is mutual vriende met haar en toe het ek vir daai persoon gaan vra, is hierdie persoon regtig waar? En is alles wat sy sê waar? En toe sê sy vir my, hey, hulle is familie. Sy praat nie nonsens nie. Ek kan alles glo wat daai persoon vir my sê. Toe het ek nou nogal sleg gevoel dat ek so agterbaks moet uitvind wie die persoon is. Maar ja, toe koop ek my program. Ek het haar so 2 weke gevolg. Ek is iemand wat redelik vinnig 'n besluit neem. En ja, toe begin ek my journey faceless. Want ek sê mos nou nee, ek het geen selfvertroue gehad nie. Ek was baie skaam geweest. En ek het omtrent vir 6 maande so aangegaan faceless. En op 'n dag, Toe besluit ek nee, ek het nou weer genoeg gehad. Dit is nie vir my nie, ek kan dit nie doen nie. En ek het so lekker lank gescroll op TikTok en kyk hoe ander mense geld maak. Want ek het gesukkel want ek het nie die blueprint reg gevolg van die begin af nie. Toe het ek moedeloos geraak. En ja, toe het ek lekker gescroll op Facebook en TikTok hoe ander mense geld maak en toe kom ek af op Johan Vos. Hy doen sy legacy in Afrikaans. Toe kon ek nie glo, maar ek kan dit mos nou in Afrikaans doen. Ek hoef dit nie te doen in Engels nie, want kyk, ek kan nie Engels praat om my naam te red nie, né? En en toe het ek ja, ek het so hierdie ding so uitgekyk. Ek het vir Johan Vos gevolg en ek het toe vir Latasha de Plooy ontmoet en Latasha het my bekend gestel aan die Afrikaanse gemeenskap. En kyk, julle, toe voel dit vir my ek het digitale familie gekry, hoor, want toe is ek so bly, ek het 'n span mense wat dit doen en dit is Suid-Afrikaners. En ja, toe het ek die Afrikaanse strategie geleer. Ek het op 5 Oktober, ja, 2025, 5 Oktober het ek die Afrikaanse strategie begin toepas. Kyk, ons Suid-Afrikaanse strategie werk met nou 'n bietjie anders, nee. Ons stuur nie mense direk na hulle website toe nie, na ons website toe nie, want ons wil eers 'n connection maak met die mense. Ons wil hê die mense moet eers kan weet, dit is ek wat praat en ons wil die ding eers verduidelik, soos wat mense op 'n webinar kan kom kyk en ons nooi mense webinar toe. Dit is heeltemal anders as wat jy website toe gaan. Want ons Suid-Afrikaners is nie gewoond aan online shopping nie. So ja. En ja, toe het ek nou 5 Oktober daai strategie begin toepas en 21 dae later, toe het ek my eerste sale gemaak. En dit was vir my oorwinning. Nee, dit was vir my so groot oorwinning geweest, want ek sê vir julle as enkel mamma wat moet sente omdraai, wat moet doeke koop en blikmelk koop en by die till staan, my kaart op, ek moet my pa bel om my te help vir geld, want ek het nie gedink my geld gaan opraak nie. Ek budget nog so mooi, maar elke week het daar iets wat opgegaan het en wat duurder geraak het. En ja, en toe het ek nou net besluit, ek gaan my alles insit. En regtig waar mense, hierdie ding werk, ek kon dit nie glo nie. En daarna, toe gaan dit net beter en beter en beter en my syfer het net gegroei en gegroei. Nou moet julle weet, né, ek het iemand wat al alle side hustles onder die son probeer het. Ek het op 'n stadium olies verkoop, die lekkerryk olies. Ek het Aniek verkoop, ek het Justine verkoop. Ek het sulke oulike sensoriese kleiflessies gemaak en ek het nog die klei se speelgoed laat invoer van oorsee af en ek het markte gedoen. My babatjie was piepklein, sy het so hier in my sak gelê voor my en ek het hard gewerk net vir min geld. En ek onthou nog hoe teleurgesteld ek was oor al daai produkte wat na die tyd oorgebly het. Want kyk, jy kan mos nie net genoeg maak vir 'n mark nie. Jy moet altyd baie maak want jou stand moet vol wees. En toe kom ek huis toe met 'n klomp produkte wat 'n raklewe het, 'n klomp kleiflessies, beautiful. En ek maak toe 'n verlies. En sulke goed het ek deurgegaan en ek het net besef 'n aanlyn besigheid is net soveel beter want jy het geen maandelikse uitgawes nie. Jy betaal net een keer vir hierdie besigheid. Jy belê in jouself en leer die vaardighede net een keer. En dan is hierdie besigheid vir die res van die lewe joune en alles wat jy insit, kry jy weer daaruit. En so dit was net vir my ongelooflik want weet julle, ek het ook besluit nê, voordat ek die Afrikaanse strategie begin volg het, het ek vir die Here gebid en gevra, Here, help my, want hierdie ding kan ek nie alleen doen nie. En die Here het vir my gewys waar in my lewe ek sekere deure moet toemaak. En ek het besef maar ek moet oorlog verklaar. Ek moet oorlog verklaar teen armoede. En ek het oorlog verklaar. Ek het vir myself gesê ek is klaar met armoede. Ek is klaar daarmee om 1 week voor maandeinde van Weet-Bix en 2 minute noodles te leef. Ek is klaar daarmee om nee te sê vir partytjies vir my kinders. Ek is klaar daarmee om nee te sê vir buitemuurse aktiwiteite wat ek nie kon bekostig nie. En ek is klaar daarmee om hierdie mamma te wees wat nooit teenwoordig is nie, wat die hele tyd net werk, werk, werk vir 'n salaris. En Ja, so mens, dis belangrik, nê? Julle moet oorlog verklaar oor julle lewe. So ek wil ek sommer vra vanaand, nê, gaan sit en gaan dink hieroor en dan vra jy vir die Here om vir jou te wys wat jy kan doen om ook te begin. En as dit op jou hart lê om te begin, bid hieroor, verklaar oorlog oor jou lewe. Sê jy is nou klaar. Jy het klaar gesukkel. Jy hoef nie in armoede te leef nie. En as jy ook nie die geld het om te begin nie, laat ek julle vertel hoe ek gemaak het. Ek het die geld geleen. Ek het geen geld gehad wat rondgelê het nie. Want ek moet almekaar my pa vir geld vra om te leen. En later dan voel jy so skuldig want jy kan nie eens meer terugbetaal nie. So baie raak jou geld, nee, jou kredietkaart is gemax en alles. So ja, ek het die geld geleen en ek was gelukkig, ek hoef nie die persoon dadelik terug te betaal nie. So ek kon wag tot ek my sale maak. Maar eintlik toe ek in die program inkom, toe ek die waarde van hierdie program sien, toe het ek dadelik opgradeer na die $900 program toe met my two-pot savings. Maar ek het dit vir niemand vertel nie, want dan kry hulle hartaanval. So ek het dit op my eie gedoen. En ek het daai geld al oor en oor teruggemaak. So ja, wat ek ook wil sê, daar is mense nê wat hulle het nie die geld nie, maar hulle gaan kyk wat het hulle in hulle huis wat hulle kan verkoop wat hulle nie meer gebruik nie. Of wat het hulle in hulle motorhuis wat daar staan wat hulle nie meer gebruik nie wat hulle kan verkoop. So daar het altyd ietsie. Of party mense bied dienste aan. Soos hulle doen pet sitting of babysitting of pas huise op of bak koek of wat ook al, net sodat hulle ook die fondse bymekaar kan maak om te begin. Dit is so die moeite werd, dit is so rewarding. Want op die einde van dag, soos van nou, soos julle weet, ek het 116.000 rand gemaak in Januarie, maar ek het vir die Here gevra om vir my 'n teken te gee. Ek het daai tyd al Oktober laas jaar, het ek al so gespot, ek het gesê, as ek maar 100.000 rand maand maak, dan sal ek my werk bedank. En in Januarie, toe kom daai 100.000 maand al hoe nader en ek het so op my senuwees geraak. Ek het gesê, nee Here, dit kan nie wees nie. Ek hou van sekuriteit, né? En die Here het vir my remind, maar hy is my provider. Nie my job nie. My job is nie my sekuriteit nie. En ek het gevra vir 'n teken en hier is dit. En ek het regtig waar einde Januarie my bedanking ingegee na 18 jaar in corporate. En om te dink, ek gaan nou daar tuis bly mamma wees wat my kinders na skool kan gaan haal om milkshake te drink of elke liewe sportaktiwiteit soos 'n wedstryd te kan bywoon. En selfs my dogtertjie, my oudste dogtertjie, sy word nou 10. Sy is gekies vir die toneelgroep by die skool. Hulle is 'n baie klein groepie wat gekies is. En ek was nou die oond by die ouervergadering en toe sê hulle daar is omtrent 16 toneelstukke waarvoor hulle ingeskryf het hierdie jaar. En ons praat nou van landwyd, né? En Baxter Theater en al die plekke. En julle, ek het so skoon hoendervleis gekry want ek het besef ek gaan daai mamma wees wat by elkeen van hulle kan wees. So ek raak elke keer so emosioneel as ek dit vir mense vertel. En wat so wonderlik is, finansies gaan nie in my pad staan nie. Ek kan petrol in my kar gooi en ek kan sommer vir 'n paar kinders ry na die toneel toe of ek kan saam na die feeste toe gaan waar hulle gaan optree. Dit is so groot voorreg en dit alles is moontlik as gevolg van hierdie program. Die Here en hierdie program. Ek sou dit nooit sonder die Here kon doen nie. Maar ja, so ek wil vir julle aanmoedig, nê, gaan verklaar daai oorlog. Gaan kontak daai bemarker wat vir jou na die webinar toe uitgenooi het en boek 'n video call, vra vir meer inligting, want dit is lewensveranderend, absoluut. En ek wil gou seker maak ek het nie nog iets gemis nie. Ja, ek dink ek het nou omtrent alles gesê, maar weet jy, ek kan nou ook ewen geld op myself spandeer wat ek nooit gehad het nie. En ek is nou besig om 'n e-boek te skryf wat ek later gaan launch. En ek droom al van my eie program. Dis al vaardighede wat ek uit hierdie Legacy Builder kursus uitleer. En ek wil baie graag gaan vir kunstklasse. En dit is iets wat ek as 'n werkende mamma nooit sou kon doen nie, want jy werk 8 tot 5, jy kom by die huis, dis kinders, dit is huiswerk, dit is net alles. So ag, dit is so 'n groot blessing. En my hart vir julle is om dit ook te beleef, om ook daai teenwoordige ouer te wees, of ouma of oupa, of tannie of oom. En ja, Hierdie program was vir my absolute oorwinning en ek is die Here so dankbaar. Ja, dankie Alana. Baie baie dankie. Ja, Hanna, weet jy wat jy nou sê is net so waar. Ek weet jy dit net daai tyd wat jy weer saam met jou 'n present parent kan wees, veral as 'n single ma, jy weet, ek ken dit. Ek is so dankbaar weer gisteraand het ons deurgery Worcester toe, want my dogter het 'n Valentinesdag gehad. En ek kon deurry en haar vat en haar wag vir haar en haar gaan oplaai en lekker gesels. En ek weet ek sou dit nie kon doen het as ek by my werk was nie, want daar was nie tyd vir dit nie. Jy's te besig, jy het nie tyd vir daai ekstra koek en dit is so belangrik vir ons kinders. Want dit is die memories wat jy bou met jou kinders. Ek het dit nie gehad nie, my ma was altyd te besig geweest. Ek was net daar geweest, ek was maar net daar. Sy het gewerk die hele dag. So ek seker baie van ons kan so met jou relate hierso en die feit dat al die vaardighede wat jy kan leer in hierdie besigheid. Dis fantasties. Ek is en ek love it. Weet jy, die feit dat jy gesê het dat jy vir vader gevra het. En ek ook. Ek het letterlik opgehou rook na 35 jaar toe ek met hierdie besigheid begin het. Want ek het ook gesê, Vader, ek is moeg. Ek is moeg van al hierdie. Ek wil nie meer nie. Ek kan nie meer nie en ek gaan ook nie meer nie. En ag, Jesus, baie baie dankie dat jy hierdie wonderlike storie met ons gedeel het. Jy is 'n absolute inspirasie. Regtig, regtig, Hanna. Baie baie dankie. Dit is so lekker om Ag, jou by ons dankie te gehad Alana. het. Baie Ja. dankie Alana, en ek wil ook vir die mense sê, nê, julle moenie laat julle abilities in julle pad staan nie. Want wat vir my, ek weet nie of julle weet nie, maar ek is gehoorgestremd, nê. Ek dra cochleair implanting. En ek kan dit doen. Ek kry dit reg. Ek is 'n stadige leerder en ek kry dit reg. So regtig waar, dit maak nie saak watter disability jy het nie en watter vaardighede of skills jy het. Ja, skills en jy het geen graad nodig nie. So hierdie is regtig waar vir almal, want wat so lekker is, daar's mense daar buite wat wag om jou storie te hoor. Daar's mense daar buite wat dalk al lank vir mense volg en baie graag die program wil join, maar hulle het nog nie die persoon ontmoet by wie hulle wil koop nie. Ek het iemand gehad wat 2 jaar vir Legacy mense gevolg het en die dag toe sy my op Facebook sien, toe sê sy nou, dis nou. So dit gaan met julle ook gebeur. Ek het met my Daar's mense kliënt daar buite wat net vir julle wag. Ek het 'n kliënt, ek en sy het nou nou gesels, sy is hierso. Sy het my gesê, Alana, jy weet nie, ek het vir 'n jaar en 'n half na jou gekyk. Ek het nie eens geweet daarvan nie. So daar's mense wat met jou gaan relate, daar's mense met wie jy gaan connect. En die mense wat jy ontmoet op hierdie journey is unbelievable. Né? Nee? Ja, 'n hele digitale familie. Dit is ongelooflik. Ja, absoluut, ja. Gaan verskriklik Dankie, dankie Alana. weer dat jy ons gejoin het. Kom ons gaan 'n bietjie en ons gaan Plezier. weer, gaan ons bietjie verder gesels. Dankie Gerna. Daar's hy. Want ek het gou weer my screen share hierso. Okay. Daar's hy. Julle kan my screen sien, né? Waarso is lyk en is hy hierso? Daar's hy. Thank you. Okay, perfect. Julle nou ja. Hoekom is hierdie program anders? Okay, jy hou 100% profijt en jy kry verkoopswaarde. Ons noem dit master resale rights met hierdie program. Okay? Jy hoef nie kliënte te jaag nie. Jy hoef nie familie en vriende te vra om by jou te koop nie. O, ek ken dit so baie. Ek het op Justine verkoop en hierdie, oh, ek gaan nou ou memories laat opkom. Ek het al vergeet van Justine. So ek vir kliënt altyd vir familie probeer afsmeer het, maar jy hoef nie. Jy jaag glad nie kliënte en vra nie vriende en familie nie, okay? Jy het geen tegniese vaardighede nodig, soos Gerna sê nie. Jy moet net coachable wees en ons almal is coachable. En jy maak tussen 'n honderd dollar en 1400 dollar met een transaksie. Okay? Eens kyk. Wat kry jy? Jy kry 'n stap vir stap blueprint wat jou help begin, jou besigheid groei en jy kry 'n outomatiese stelsel waar jy 100% profijt maak. 'n Aanlyn besigheid wat jy beheer in is en jy werk net 2 ure 'n dag. Okay? Jy kry jou eie digitale winkel wat 24/7 vir jou werk in die agtergrond. Net soos wat en daar's soveel maniere wat jy vir jou ekstra inkomste strome kan bou. Okay? Al wat jy doen is jy konnekteer jou PayPal en jou bankrekening en wanneer 'n kliënt by jou koop, gaan 100% profijt in jou rekening in. Nou, kan jy sien dat hierdie nie 'n piramideskema is nie? Want daar's baie mense wat sê nee, maar wag, hierdie klink vir my soos 'n piramideskema, maar kom ek verduidelik vir jou. Met die Legacy Builder program het jy jou eie besigheid en jy maak 100% profijt. Maar met 'n piramideskema is dit letterlik 'n besigheid waar jy net 10 tot 30% kommissie kry en jy moet mense onder jou kry. So die ou bo, wie maak meeste geld? Die ou bo. Maar jy moet mense onder jou kry en hulle moet mense onder hulle kry en so gaan dit aan tot dit heeltemal doodloop. Dit is wat 'n piramideskema is. Met die Legacy Builder is werk dit nie so nie. En weet julle wat is so amazing? Gisteraand het ons ons groot webinar gehad en vandag het ons te begin met die $30,000 in 90 dae. Dis die Freedom Formula. En hoe werk dit? Nou, ons het vandag daarmee begin en ek kan vir jou sê, dit was die mees amazingste eerste video ook. Kom ek verduidelik vir jou, vir wie is dit? Dit is vir mense wat klaar is daarmee om skills te leer oor jare. Okay, want die meeste mense vat 2 tot 3 jaar om die volgende uit te figure as hulle besigheid wil begin. Hoe om hulle e-poslys te bou, hoe om hulle eie besigheid te outomatiseer, hoe om hulle syfers te trek as hulle besigheid wil begin, hoe om hulle boodskap of hulle brand te bemeester, want elke besigheid moet mos hulle brand, hulle moet hulle brand bemeester en hoe om werklik kliënte te lok. Met gewone besighede moet jy mense gaan soek. En meeste van daardie tyd word gemors op raai werk, maar nie met die 90 day run nie. Kom ek verduidelik vir jou. Waaroor gaan die 90 day run? Ons pers dit saam oor 90 dae. En hoekom 90 dae? Dis baie baie interessant. Weet jy? Wat nommer 1, as jy nou vir jou begin doelwitte stel oor 'n jaar, dan voel dit mos verskriklik groot. En as jy oor 'n week vir jou doelwit stel, voel dit mos verskriklik klein. Dit is so asof jy dit nie gaan maak nie, maar 90 dae sit presies in daai sweet spot. Dis gefokus, dis intens, maar dis voltyds volhoubaar, okay? En dis hoekom selfs groot maatskappye in kwartale werk. Meeste besighede werk in kwartale, want hulle wing dit nie. Hulle beplan en voer uit hulle 90 dae blokke. So as hulle 'n doelwit stel of hulle budgets doen, doen hulle dit altyd oor 90 dae. En dit is waaroor ons 90 dae run ook gaan. Ons pers dit saam oor 90 gefokusde dae, okay? So in die eerste 30 dae gaan ons jou help om duidelikheid, selfvertroue, momentum en kennis te kry van hoe jy jou aanlyn besigheid werklik kan begin, okay, en hoe dit werk. In hierdie 90 dae gaan jy skills leer. Jy kry 'n struktuur om te weet presies wat jy gaan doen en jy kry 'n identiteit. En ons stel die teiken om R480,000 te maak in 90 dae, het jy net 22 kliënte nodig om daai soort geld te maak. Okay? En die founder van hierdie besigheid, die Legacy Builder program, is Michelle O'Neil. Nou wat sy doen is sy daag op elke 90 dae, elke dag daag sy op en ons ontvang 'n kort gefokusde opleidingsvideo van haar. Vandag se video was 5 minute lank. Daar's geen random motivering nie, daar's geen fluff nie. Jy weet, sy gaan jou nie net motiveer elke dag nie. Sy sê letterlik elke liewe dag vir jou wat om te doen met jou besigheid. Jy kry direkte instruksies oor waaraan jy daardie dag moet werk. Jy wonder nie oor wat om te post nie, jy wonder nie wat om reg te maak nie. Jy wonder nie wat reg of verkeerd is nie. Jy staan elke dag op met 'n plan en jy voer dit uit wat vir jou gesê word. En dit met 'n multimiljonêr. Nou sy het 3 jaar of net so oor die 3 jaar terug begin. Sy staan al, ek dink al amper op 10 miljoen dollars wat sy gemaak het. En sy doen presies wat ons doen. So, en hier is die bewys wat die 90 dae run vir jou gaan gee. Dit gaan vir die mense wat dit voltooi, sal oor 3 maande letterlik onherkenbaar wees. En nie omdat hulle lucky was nie, maar omdat hulle opgehou raai het. Dit is waaroor die 90 dae run gaan. So wat Michelle gedoen het, voor sy begin het met die 90 day run, Het sy in die community gevra, wie het al die 90 day run gemaak? En hier is 'n paar mense wat gecomment het. James het gesê, "The first 90 day run I made $30,600. All I did was follow your guidance with courage and consistency." Want dit is die geheim van hierdie besigheid. Christina Bell, "Me, I started Legacy right before a 90 day run. I was able to get my investment back as soon as possible from this. It taught me how to have confidence and how to show up as me. Forever thankful for this 90 day runs. They are huge and I tell you exactly how to have success making money online." Thank you, Michelle. Now, Tim Hess says over even every 90 day is special. It is always good because it starts with the foundation. Structure, that is what it will help us grow. The first or maybe the second 90 day, I made my first $96,000. Don't get impressed with the number. It creates so much momentum. So the next 90 days, you will start rolling, and I mean rolling. I'm so grateful. I'm 59 years old and anyone can do this. This is all about choices. Nou Tim Hess het letterlik vir jare in, hulle noem dit, American corporate gewerk en hy het sy werk net so verloor. Okay. So hoe begin jy? Jy koop een van die vyf programme van die Legacy Builder program. Ons het die $100, die $300, die $600, $900 en nou het ons die $1400 ook wat vir jou 10 inkomste strome gee. Wat gebeur? Jy verkoop die produk van jou keuse in jou digitale winkel oor en oor en jy hou 100% van die wins vir die prys van een. Okay? Ons het al, wat het ek hier gesê, 28, ja. Ons het al 28 mense van Suid-Afrika wat al reeds oor 'n miljoen rand gemaak het met die Legacy Builder program. Okay? Jy kry 'n outomatiese stelsel. Jou besigheid werk terwyl jy slaap ook. So jy het jou eie aanlyn besigheid met 'n outomatiese stelsel wat 24/7 werk vir jou. Jy werk 2 ure 'n dag met 'n klaargemaakte besigheid en jy het geen ondervinding nodig. Okay. Jou kliënte leer vaardighede, hulle leer om hulle ander besighede te bemark, hulle kan hulle eie besighede skep en hulle kry ook herverkoopwaarde op jou program. Okay. So jy kry herverkoopwaarde op die program, maar jy gaan skills leer in die program om vir jou nog meer inkomste strome te bou. Net soos Gerna wat nou besig is met 'n e-boek. O, ek sien so uit om te hoor waaroor dit gaan. So wat sal dit beteken vir jou as jy jou 9 tot 10 ure werksdag kan verruil vir net 2 ure 'n dag? En jy kan dit letterlik ruil vir 4 times jou salaris. Kom ek wys vir jou. Want as jy 'n $900 sale het, beteken dit jy maak as jy 4 sales het in 'n maand, is dit R15.500 per dag, as daar 4 sales is. Dit gee vir jou R62.000 per maand. As jy op die $1400 program is, maak jy R23.000. Nou bietjie net onder R23.000 per dag. So vier van hulle per maand gaan vir jou R92.000 maak. Ja. Ja, hoe sal dit jou lewe verander? Jy hou nie net 100% profijt nie. Jy kry 'n interaktiewe program wat jou help om vaardighede te leer hoe om jou 'n suksesvolle besigheid te bou sodat jy 'n nalatenskap kan bou vir jou familie. En al wat jy doen, is jy volg vyf eenvoudige stappe elke dag. Okay? Jy kyk 10 minute video elke dag. Jy skep bemarkingsmateriaal. Dit word alles vir jou geleer. Jy antwoord e-posse in WhatsApp, want jy gaan jou eie outomatiese stelsel hê met jou eie webtuiste. Jy plaas bemarkingsadvertensies en jy antwoord comments en jy kan 'n live doen. Jy hoef nie 'n live te doen nie en jy doen advertensies wat jy copy paste en post. Nou ons, dit is ons 24ste, Renet is ons 24ste miljonair. Sy het nog nie een keer 'n live gedoen nie. Dit sy het binne 13 maande het sy 'n miljoen rand gemaak. So jy hoef nie 'n live te doen nie. En net soos Gerna ook gesê het, jy weet, daar's baie mense wat skaam is. Jy kan faceless video's ook doen. So wat gaan jy leer? Jy gaan attraction marketing leer. So dit beteken kliënte kom na jou toe. Jy hoef nie kliënte te gaan soek nie. Jy gaan leer hoe om jou storie te vertel sodat mense met jou kan relate. So die aanlyn wêreld is jou venster tot miljoene mense, want daar's 5.5 biljoen mense op sosiale media. Okay? Kliënte kom na jou toe. Laat ek kon net gou sien wat gaan hier aan. Right. Ek net sien. Ons is nog fine, né, Lyken? Wil net seker maak. Okay, cool. Dankie. Jy kontak nie mense nie, jy pla nie familie en vriende nie en jy kontak niemand eerste nie. Dis perfek vir introvert mense. En al wat jy gebruik is jy gebruik sosiale media platforms wat gratis is, soos Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Pinterest. Daar's nog baie baie ander sosiale media platforms, okay? Oepsie. Jy betaal nie daarvoor nie. En weet julle, daar is oor 'n miljoen Suid-Afrikaanse mense wêreldwyd. Ek het al Suid-Afrikaners van Engeland gehad wat my gekoop het, van Amerika, van Botswana. So ja, daar's soveel mense reg oor die wêreld wat Suid-Afrikaners ook is, maar dit is 'n global. Ons dis enige iemand kan hierdie doen. Okay? En jy kan faceless marketing doen. Right. So wat is ingesluit in hierdie done for you besigheid wat jy gaan invest in een keer? Jy kry 'n e-learning program, 'n blueprint wat 'n besigheidsplan is wat vir jou alles gaan leer van hoe om geld aanlyn te maak en alles gaan leer van digitale bemarking. Jy kry jou eie webtuiste. Dit beteken hy's 90% klaargemaak vir jou. Dis joune. Dis nie iemand anders se nie. Jou bankdetails gaan daarop. Jou PayPal details gaan daarop met al jou programme. Jy kry 'n outomatiese stelsel wat letterlik die verkope gaan doen vir jou en, ekskuus tog, jy gaan e-mail marketing leer. En ons weet almal vandag, Shein en Temu en daai besighede, hulle gebruik e-mail marketing. En jy het jou produkte. Jy het die 100, 300, 600, 900 of die 1400 produkte. Jy kies wat se een vir jou pas. En dan, dit is die belangrikste, die interaktiewe opleiding van miljonêers wat jy kry. Okay. So jy kies watse program jy wil begin mee en alles onder die program, die hoogste program, kry jy gratis. En jy maak 100% profijt. So kom ons kyk gou-gou. Kom ons gaan gou deur hulle. Die een is 400 Bundle Pack Legacy Builder program. Hy gee vir jou 10 inkomste strome. In hom is daar 323 e-learning lesse. Jy kry tools vir online sukses en jy bou jou eie produkte, jy bou jou eie brand, jy leer alles daarin en jy skep vir jouself ekstra inkomstestrome. As jy 4 van hulle het, is dit $5600 profijt 'n maand wat vir jou R95 000 gee per maand. Die volgende program is die $900 Legacy Builder program. Met hom kry jy 4 inkomstestrome. Met 228 e-learning lesse, ook tools vir online sukses. Jy bou jou eie produkte en jou brand en jy bou ekstra inkomstestrome vir jouself. As jy 4 $900 programme verkoop, is dit 3600 profijt. Dis R60 000 'n maand. Dan is daar die Digital Mastery wat die $600 is, met hom het jy 3 inkomstestrome met 129 e-learning lesse en tools vir online sukses. Jy bou op jou eie produkte, bou jou eie naam en jy bou ekstra inkomstestrome. As jy 4 van hulle 'n maand het, is dit R40 000 ekstra. En onthou jy nou die ander onder dit ook, né? Die Passive Daily Pay is die $300, met hom het jy 2 inkomstestrome met 108 lesse en daar's 3, as jy 4 $300 is, is dit $1200 profijt wat ekstra R20 000 per maand vir jou gaan gee. Hoe sal dit jou lewe verander, daai ekstra R20 000? En dan die Launchpad is die entry level 1, met hom kry jy 1 inkomstestroom, 72 e-learning lesse en hoe jy gaan leer hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin. So as jy 4 van hulle 'n maand het, is dit 'n ekstra R7000 'n maand. Dis al wat ek wou gehad het toe ek begin het. Nou jy het die opsie om te opgradeer. So met jy besluit wat se een gaan jou budget en dream pas en jy as jy almal wil natuurlik. eventually by die 1400 uitkom. So daar is die opsie om te opgradeer as jy wil. Okay, daar's geen maandelikse fooie nie, dis wat ek wou gehad het. Jy het tussen 1 en 10 inkomste strome wat jy kry met hierdie programme en jy gebruik jou program gratis op 'n maandelikse basis. So daar is nie daai, jy weet, daai goeders wat daai unexpected goed wat jy moet betaal nie. Dis 'n eenmalige opstelkoste. Jy koop jou program, jy registreer een keer met $39, met die $1400 program is dit $69 en jy koop jou domein wat tussen 15 en $38 is. Gewoonlik werk dit so R500 uit vir jou domein en jou professionele e-pos. So daar is nie 'n risiko nie. Jy doen jou program, jy doen registrasie en jy kry jou domein. So dit beteken dan met jou eerste verkope maak jy 100% profijt. So dan beteken dit jy is letterlik in profijt mode. Jy het dadelik jou geld teruggemaak. Okay. So kom ons kyk net, as mense 'n miljoen rand wil maak, dan hoef hulle net 43 keer $1400 te betaal, egter te verkoop. En jy gebruik die program heeltemal gratis. So hierdie is nie 'n vinnige geldmaak skema nie. Dis letterlik 'n besigheid wat jy gaan besit om 'n nalatenskap te los vir jou geliefdes, okay? So ja, dit is nie 'n quick rich making scheme nie, glad nie. Kom ons kyk net gou-gou hierso. Amanda sê in my first week 3 dae 3 sales. Dankie, dankie my Vader, sonder U is ek niks, met U loop ek 'n bende storm. What a mighty God we serve. Ek was so verskriklik bang, maar in my gees het ek gevoel ek moet aansluit en aan die werk spring. Saterdag het ek die programme gelaai en Maandag tot vandag, Woensdag, het ek elke dag 'n sale gedoen. Ja, baie dankie aan almal wat hierdie vir ons moontlik maak. Elke post, video en lesing maak 'n verskil aan 'n onseker gemoed. Wat 'n awesome span. Hoe sal dit vir jou wees? Dit beteken jy het minder skuld, jy het meer tyd saam met jou familie, jy het weer daai vakansies terug, vrede. En dit ken ek, dis wat ek wou gehad het, vrede in plaas van stres. Dit is wat hierdie besigheid vir jou gaan gee. So wat het jy nodig om 'n nalatenskap te bou vir jou en familie? Jy het 'n besigheid nodig sonder uitgawes en sonder risiko. En dit is wat die Legacy Builder program vir jou gaan gee. Jy begin met enige van die 5 programme. So nou is regtig die tyd om seker te maak dat 2026 jou beste jaar is. Kan julle glo ons is al in die middel van Februarie? Die tyd gaan so vinnig verby. So as jy enige vrae het, asseblief laat weet ons vir ons. Julle is meer as welkom julle self te unmute. Ons is hier om te help. As julle enige vrae het, laat weet vir my in die comment section. Ons is hier om vir julle te antwoord. Okay. Marie sê sy is ook maar die vader is besig om my te help met dit. Dat sê Marie. Ek gaan nou begin nadat ek getest is en my net gesien. So excited vir jou bokkie. Nou ja toe. Enige vragies julle? Kom ons kyk net gou. Kyk hierso. Daar sê. Niks vra nie. Nou toe. Asseblief gaan terug na julle nou daar, nou as julle klaar is hierso, gaan terug na die persoon wat jou genooi het vanaand, gaan terug na die bemarker wat jou genooi het. As jy enige vrae het, hulle gaan jou dadelik help. En ek hoop regtig julle het vanaand het ek kon ons 'n bietjie hoop gegee het vir julle. Daar, ek beloof jou, daar is hoop daar buite. As dit vir ons werk, dan kan dit vir jou ook werk. Julle moet 'n geseënde aand hê vanaand en soos ek altyd sê, I must I keep you, shine his face upon you and be gracious to you. Totsiens, goeienaand almal, lekker aand.